Ons is opgewonden, ons het laatstweek een fantastische heerlijke diens oomblik gehad, waar ons begrafenis gehad het. Wie van jullie was laatstweek hier by die begrafenis geweest? Dank je Heer, ons het nie net begrafenis gehad, maar ons het ook opstanding gehad. Amen. Want dis wat gebeur, is wanneer ons mense doop, dan begrawe ons hulle in Christus en ons wek hulle weer op in Christus en ons vereenselwig ons met die dood en die opstanding van Jesus Christus. En ek lees vir jou en ek vanavond praat en ek het getitel, laatstweek was het, het ons gesê dat ons leven in Christus en een leven in Christus het ons oor gepraat en wat die woord sê van een leven in Christus, maar vanavond praat ek oor Christus in my. Dis een leven in Christus, maar is ook een leven van Christus in my. Dat is een beetje van een dynamica verschil in dit. En dan gaan het veel verduidelik met illustratie en ek hoop, jy verstaan wat ek vanavond vir jou sê. So kom ons vraag die Here se seën oor die woord. Kom ons sluit ons oor. Here, dankie vir die woord. Dankie dat ons vanavond die Heilige Gees se inspraak kan toelaat in ons harte deur die woord. Here, kom deur die Gees in die woord, Here, en kom doen een nieuwe skepende werk in ons binneste. Vernuwe ons gedagtes in hierdie aand, Here, sodat ons kan weet wat u wil en u plan is, Here, en dit kan uitvoer sodat ons u kan behaag. In die roeping waarvoor u ons elkeen geroep het. Here, elke individu weet ek sit vanaand hier met 'n baie unieke, baie spesifieke roeping en daar's 'n hoë roeping in Christus Jesus vir elke persoon, Here. En dankie dat u woord ons transformeer en ons toerus en ons inlig, Here, rondom dit wat u plan en u wil vir ons lewe is. Kom seën dit in ons harte, Vader. Dit bid ek in Jesus Christus se naam. Goed, nou 'n lewe in Christus begin natuurlik het ons gekyk, hoe kom ek in Christus? Is baie eenvoudig. Ek neem hom aan as my verlosser en saligmaker. Die woord sê almal wat hom aangeneem het aan hulle dat die mag gegee om kinders van God genoem te word volgens Johannes 1 vers 12 vers 13 sê wat nie uit die vlees gebore is nie, maar wat uit God gebore is. So daar's 'n nuwe geboorte wat plaasgevind het. Hierdie nuwe geboorte, hierdie aanneming van Jesus Christus is nie net iets wat ek bely met my mond nie. Want geloof is ook werke. Met die hart glo ons tot geregtigheid, mond bely ons tot redding, maar dan moet ons geloof ook as dit kragtig wil wees en as daar krag in geloof moet inkom, met ander woorde, daar's resultate, want iets wat kragtig is, het resultate. Moet ek werke by my geloof sit, wat die woord ons Jakobus baie duidelik leer, dat geloof sonder werke is dood. So my geloof bring ek in aksie deur die werk wat Jesus vir die opdrag gegee het om te sê, ek moet nou iets doen om my geloof te bevestig. Ek moet my geloof in aksie sit en dan voer ek die opdrag uit in gehoorsaamheid wat Jesus gesê het, en hy gee vir ons die opdrag, ook gaan die hele wêreld in en maak disippels, leer hulle en doop hulle. So baie duidelike opdrag wat hy gee. So ons moet leraars wees en ons moet dopers wees. As ons disippelmakers wil wees. Okay, en dis die opdrag, dis die enigste opdrag wat Jesus ons mee nagelaat het. Is om disippels te maak en as jy 'n disippel wil maak, moet jy kan leer en moet jy kan doop. Wie mag doop? Wel, die Bybel het nie redelike voorwaardes, behalwe vir die wat jy moet glo. En jy moet self eers gedoop wees, voordat jy ander kan doop. Daar is nie 'n titel of 'n amp of enigiets nodig, wat jy nodig het, behalwe dat jy self die stap geneem het, en self 'n lewe in Christus begin het. So, ons het laatst week daar gepraat, en Romeine 6, kom leer ons wat Paulus ons sê, hy sê, weet jy nie, vers 3, dat ons allemaal wat in Christus, nou in Christus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. So my geloof in Christus, en ons het nou gesing met die een liedjie, no turning back. Die volk is in Moses ingedoop, no turning back. Ons is deur die see, ons kan nie terugdraai Egipte toe nie, ons is nou aan die ander kant van die see. Hy gaan nie weer oopgaan nie, net so is dit die doopwater. Ek is deur die doopwater, no turning back. Ek gaan nie teruggaan na die ou lewe toe nie, ek is nou in Christus. En hy sê ons is in Christus gedoop. Hy sê, of weet jy nou nie, dat ons allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons is dus saam met hom begrawe. Wie is begrawe? Die ou mens. Die sondige natuur, die vleesmens het ons begrawe. Hy sê ons is saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Ek weet nie of jy dit weet nie, maar niemand, geen skuldeisers kan aanspraak maak op iemand as daar 'n doodsertifikaat uitgereik is oor die persoon nie. Hulle kan ook op sy broer aanspraak maak, maar hulle kan nie op hom aanspraak maak. Ok, so ons het gesterf in Christus, saam met hom gesterf, en daarom is daar geen aanklag teen die wat gesterf is nie.
Daar is nie meer aanklag wat na ons kant toe kom nie, want ons het saam met hom gesterf en niemand kan meer aanspraak maak op die ou lewe en wat gebeur het in die ou lewe nie. Daai sondige ou lewe, daai ou natuur, dit het gesterf. Jy en ek het 'n nuwe skepsel geword in Christus Jesus en dis slegs die lewe in Christus waar ek 'n nuwe skepsel in Christus is en dis die stap wat ek neem is deur die doopwater wat ek my vereenselwig met sy dood en opstanding. Dis my geloofstap vir 'n lewe in Christus. Hy sê ons is saam met hom begrawe deur die doop in die dood sodat net soos Christus. Hoor mooi, net soos Christus, 'n lewe soos Christus. Net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader. Wie is die heerlikheid van die Vader? Wie het Jesus uit die dood uit opgewek? Die Gees van God. Die heerlikheid van God is die Gees van God. So hy is deur die heerlikheid opgewek, hy is deur die Gees van God opgewek van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Goed. Nou Romeine 8 vers 1 het ons nou gaan kyk en hy het gesê in Romeine 8 vers 1 en hierdie is goeie nuus. Hy sê daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Goeie nuus. Wonderlik. Daar's nie meer oordeel vir die wat in Christus Jesus is nie, maar ek sal baie ongehoorsaam wees as ek daai vers net daar stop. Want die vers stop nie daar nie. Nou net, die Bybel is nooit oorspronklik geskryf in hoofstukke en verse nie. Dis redelik onlangs, om Paul sal my kan help, hoe onlangs was het in die 18de eeuw, in die 17de, wat hulle verse en hoofstukke eers ingebring het. So partykeer kan ons dit mis as jy dit stop by 'n hoofstuk en nie verder gaan lees nie, of jy stop net sommer by 'n vers. Pas op en wees versigtig om net een vers uit konteks of 'n gedeelte van 'n vers uit konteks aan te haal. Maar hy gaan verder aan. Paulus skryf hierso en nou skryf hy van die kerk. Hierdie briewe is aan die kerk gerig, wedergebore kinders van die Here. Hy sê daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. So dis twee hoofstukke verder wat hy sê, onthou, wees in Christus. Ek het julle verduidelik in hoofstuk 6, julle wat in Christus gedoop is, is nou in Christus. Ok, so ek het illustrasie hierso by my. Hier is ons 'n botteltjie. Waar is die ander botteltjie? Gaan nou gebruik. Ok, goed. Hier is 'n botteltjie. So ons het mense laas week gedoop. Hoe doop jy? Is die woord baptizo. Die woord baptizo teken toe submerge. Ok? Ek gaan nie om doop nie. Sulle met my. Was die besprinkeling van bloed in die Ou Testament. Nuwe Testament word ons gedoop, gebaptizo, 'n simbool van 'n begrafnis. En ons het mense in Christus gedoop. Ok? Sien julle dit? In Christus. In sy doop is ons gedoop. Ok, goed. So, nou sê Paulus, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Jy ding nie met natte hande saamwerk nie. Tegnologie. Maar dan sê hy verder, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Galasiërs 5, skryf Paulus in die kerk in Galasiërs, eintlik dieselfde ding. Hy sê, wandel deur die gees, sodat julle nie die begeerlikhede van die vlees sal volbring nie, want die gees begeert in die vlees, en die vlees in die gees, en julle kan nie doen wat julle wil nie. Maar die werke van die vlees, teen sulke dinge is die wet. Maar die vrug van die gees, die wet is nie teen sulke dinge nie. So met ander woorde wat hy sê, en wat hy hier sê, vir die wat in Christus is, is daar geen meer veroordeling nie, maar die belangrikheid is, dat ons sal weet, wat hy verder aan sê is, hy sê, vir die wat nie wandel na die vlees nie, maar na die gees. So, dis nie net genoeg om in Christus gedoop te wees nie. Want dit maak jy nie vry van die oordeel nie. Dis die lewe in die wandel in die gees wat jou vry maak van die oordeel. Want die gees lewe, daar's 'n wet en daar's 'n geeswet. Dalk as jy die Bybel weet, baie saam met my na Romeine hoofstuk 8 toe, dat ek vir jou net kan wys in Romeine hoofstuk 8 wat sê hy verder oor die wet van die gees. Is jy, want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood.
Oké, so dis die lewe in Christus het my nou vrygemaak. Onthou, daar is nie veroordeling vir die wat in Christus is, Jesus is nie, want ons is nou die wet, want ons lewe gedrewe deur die Gees. As jy, want God het wat vir die wet onmoontlik was, omdat het krachteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykenheid van die sondige vlees te stuur, en dit terwille van die sonde veroordeel in die vlees, sodat die reg van die wet vervul kon word in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. So met andere woorde, ons kon onszelf nie, vleesmens kon onszelf nie red nie, daarom het God sy seun vlees gemaakt, sodat hy met die vleeslike helm kan kom deel, sodat hy met die vleesmens kan kom deel, en die prijs betaal vir die vleesmens. Want ons als mens kon onszelf nie red nie. Vers 5 sê hy, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die geest bedink is die lewe en vrede. Omdat die wat vlees bedink, vijandskap teen God is. En, die wat, en dit onderwerp om nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. Vers 8, en die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. En vers 9 sê, julle is echter nie in die vlees nie, maar in die gees. As namelijk die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die lichaam dood vanweer die sonde, maar die gees is lewe vanweer die geregtigheid. Om het, en ek wil het vanavond illustreer wat hy hier kom sê. Want ek het dit al gesien en persoonlik beleef, dat ons het, ek het baie mense al gedoop in my lewe. En dis die beginpunt van 'n lewe in Christus. Maar is die noodwendige lewe van Christus in hulle nie. Dat is een verskil. Want baie mense staan op uit die doopwater, en dan is die vleesmens nog steeds daar. En die sondige natuur is nog steeds daar. Want als de volgende dimensie wat moet plaasvind, en die dimensie is nie net, hoe ek het my hart vir Jesus gegee, ek is gehoorsam, ek het die stap gevolg, ek het my laat doop nie, hy sê ons moet dan wandel deur die Gees. Want dan gaan ons die begeertes van die vlees volbring, want hy sê in Galasiërs 5, die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. So, een paar dinge, hierdie bolletjie verteenwoordig nou iemand, wat hulle harte vir Jesus gee. En ons het hulle gedoop, wonderlik. Gedoop, is jy weer opgewek. Kyk, jy het jou vreemdselig met sy dood en sy opstanding, sê jy lewe nou, jy herken, jy is in Christus, jy lewe, lewe in Christus. Maar die probleem is, is Christus in hom. Een paar uitdagings. Ek kan hierdie oukie doop, maar Christus gaan nie sommer in hom kom nie. Hoekom? Want hy is nog vol. Het hierdie oukie potentiaal van Christus in hom? Jy sê, in Matteus 16 maak Jesus die stelling van sy disciples, hy sê, as iemand achter my aan wil kom, het hy een voorstel? Nee? Hy het een moed. As iemand achter my aan wil kom, moet hy homself verloon, sy kruis opneem, en my volg. Met ander woorde, selfverloning is, en ek gaan dit dan nie met daai doen nie, want dan spoil ons dat ek kook, maar jy moet leeg wees. En wanneer jy leeg gemaakt is, en dit kost een prijs om leeg gemaakt te word, want het kost die opoffering van self. Dit kost die verloning van self, om te sê, Here, al my planne, al my idees, alles wat ek het, alles wat ek besit, is nie meer myne nie. Hoeveel mense leef dit regtig, om te sê, Here, ek leef nie meer nie, maar jy leef in my, en wat ek het, is deur die genade. Ons sing die liedjie, wat ek is, en wat ek het, is deur slechts deur sy genade, en leef ons dit, want ek en jy, is rentmeesters van dit wat aan hom behoort. Selfs ons lichame, is ons rentmeesters van, want selfs jou lichaam behoort nie meer aan jouself nie. In Korintiërs hoofstuk 6, jou lichaam is nou een tempel van die Heilige Gees. En dis daar die uitdaging waarmee ek in jy sit, en dis wonderlik en dis fantastisch om al die goed te doen, om die regtering te doen en die geregtigheid te volbring, maar vanavond wil ek jou kom uitdaging, en die Heilige Gees my en jou kom uitdaging van een lewe vol van Christus.
Want jy is in Christus, maar die vraag is, as jy uitstap, is Christus nog in jou? Maar as hy in die wereld instap, is Christus nog in ons? Leef hy in ons? Ek het sonoggend 'n woord bedien oor hierdie tankies, wat moet vol wees en vol moet bly. Want daar is 'n bron wat vir ons moet volhou, maar daar is 'n paar goeders wat hierdie volheid in hierdie tank beperk. Maar die realiteit vanavond is, het jy op die plek gekom in jou leven, wat ja, jy is gedoop, en baie van julle wat hier sit, is al reeds gedoop, dalk is jy nog nie gedoop in Christus nie, maar ek wil vanavond vir jou sê, dat Christus wil in jou begin leef, hy wil sy gestalte in jou vind. Want Christus is nie meer hier nie. Weet jy dit? Hy is nie meer nie. Hy het sy plek ingeneem. Hy het opgevaar. Maar hy het sy gees gestuur. Om met ons te wees. Hy het gesê, dis voordeliger dat ek gaan, want dan gaan ek my gees stuur. Want jy sien, hy was in 'n liggaam gewees, in 'n liggaam, die wet van een liggaam kan net op een oomblik, op een tydstip wees. Dis die wet van een liggaam. Jesus in die vlees was nooit op meer as een plek, op een oomblik nie, want hy Dit gaan teen die wet van een lichaam op aarde, so hy was beperk gewees in sy vermoe om te beweeg oorals, hy kon waar toe ook al beweeg het, seker hoe hy wil, maar hy was toch beperk in een lichaam, en die geestdimensie is onbeperk in afstand en tyd. Want die geestdimensie is nie vastgevang in die dimensie van afstand en tyd nie, so die Heilige Gees is ooral oor alomteenwoordig. Dis ook om het voordeliger is dat hy gaan, want dan gaan die Vader die trooster stuur, en dan kan daar die trooster nie op een plek net vir een oomblik wees, en dink nie, die Heilige Gees was net op een plek soos, as ons dink aan die tabernakel of die tempel, en ons allemaal het soen toe gestroom, en ek weet as ander geloof, wat elke een keer een jaar of een keer nou, en dan stroom na een sekere plek toe, want daar is nou die plek. Dink net ons in die plek gehad, het ons gesê, ok, hier is die Heilige Gees, ons moet soen toe stroom om te gaan beleef. Dank God, ek en jy sit vanavond hier so, en ons beleef die alomteenwoordigheid van die Gees van die levende God, halleluja. Dis iets om oor opgewonde te wees, want dis die dinamika van die Gees van die levende God, die Heilige Gees, dis ook om ons het kan sing. I know that you're moving, and you will follow me. Maar die vraag is, leef ons vol levens, leef ons gevul met die Heilige Gees, kerk, leef ons met Christus in ons, want dis hoekom die Vader die Gees gestuur het, so dat Christus in ons kan wees, en nou die Gees en die Vader en die Seun is een, so as die Gees in my is, is Christus ook in my. Paulus skryf in die kerk, 2 Korintiërs 12 vers 9, hy sê, en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, dis hoe Paulus met die Here gevra het vir die doring in die vlees, en die siekte of pyn wat hy beleef het, niemand is seker oor wat die doring in die vlees is, en hy het vir my gesê, hy sê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring, hy sê, en baie liever sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Wat moet ek maak om Christus in my te kry? Hy sê in Galasiërs 4 vers 19, en ons weet in Galasiërs, het Paulus hierdie brief aan die Galasiërs geskryf oor mense wat met dwaalleer gekom het, en mense wat weer terug wil gegaan het na die ou vleeslike tekens van die besnijdenis, en hy wil die volk het, ach die mense weer teruggevat en so, en op staring sê Paulus ook op hulle vermink hulle self. En hy het gesê die dwaalleer, en hoor wat sê hy vir die kerk hier so? Hy sê in Galasiërs 4 vers 19, my kinders, vir wie ek weer in barensnood is, hy sê ek het soos kraampyne vir julle, wat ek so angstig is, so dat julle verhoor het, vir wat? Hy sê my kinders, vir wie ek weer in barensnood was, want al was mense, wat met dwaalleer gekom het, wat hulle weer van Christus af, en die genade van God wil weggedryf het, hy sê ek is in barensnood, weer in barensnood is, totdat Christus in julle een gestalte verkry. Wedergebore, gedoopte Christene, wat vir het skryf, maar hy sê, ek is in barensnood, want Christus het jy nodig om gestalte in julle te kry. Ons het nodig om my leven te lewe vol van Christus. Net, die interessantheid is, voor ek soontoe gaan dalk die illustrasie net, hierdie borrelkie, eerstens, moet hy leeg wees, tweedens moet hy oop wees. Hoor wat die Gees van die Here vir jou sê. Die proppie is gewoonlik tradisies.
Die proppie is gewoonlik arrogantie, hoogmoed, rebellie. En ek weet beter. Ek kan op my eie functioneer. Of nee, dit werk nie eintlik so nie. Ek is nie so groot gemaakt nie. Ek is nie so geleer nie. En dit verhoed die werking van die Heilige Gees. So eerstens moet jy leeggemaak word van jou eie drome en ideale. En sê, Here, nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied op my lewe. En dan, Here, ek is oop vir transformatie en vernieuwing van my gedagtes. Want hy sê, word veranderd deur die vernieuwing van jou gemoed. Ek moet myself blootstel en oopstel. Wie kan vanavond eerlijk wees en sê, jy dink jy het nodig om te verander? Gaan jy verander as jy... Ek gaan jou 10 keer doop, ons gaan jy elke week terug doop en dan gaan jy net... Christus in ons kerk, leeggemaak van self, oopgemaak vir inspraak, om te sê, Here, ek moet klei in die hande wees, en ek wil jy met my verander. Kan jy hom sien? Is Christus in hom? Nee. Hoekom nie? Hy is oop. So ek moet eerstens leeg wees, tweedens, moet ek oop wees, en derdens, hoe word ek gevul? Is hy gevul? Nee, hy is nog nie gevul nie, hy is in die water, hy is oop, hy is leeg, hy is nog nie gevul nie. Ek het die boosdam, dit is een paar mense wat my hier om moet kyk. Hoor ga jy so, hoor het? Is jy bereid dat jy jou lewe kom omdop? Jere, ek sal jy dien op my terme. Jere, los my net, my gemakzones. Jere, ek... Moet nie verwacht die Heilige Gees jou kom volmaak, want jy sien, as ek die Bybel reg lees, sien ek dat wanneer die Gees van die Here in iemands lewe inbeweeg het, het hulle van persoonlikheid verander. Saul, toe die Gees van die Here oor hom kom, te verander in 'n ander mens, dat hulle hom herken het en sê, wie, hoe is het dat Saul tussen die profeet is? En het het 'n gesegde begin in Israel om te sê, Saul het begin profeteer toe die Gees van die Here oor hom kom, en ons ken hom nie, dis nie wie Saul is nie. En net so, toe Paulus deur die Heilige Gees aangeraak is, toe verander Saulus na Paulus toe, want hy is veranderd, sy lewe is omgedop toe die Heilige Gees, want Ananias is na hom toe gestuur, en nou toe hy blind geword het op pad na Damascus toe, toe word Ananias na die regheidsraad gestuur het, waar Paulus in was, en hy sê, gaan lê vir hom hande op, sodat hy gevul kan word, met die Heilige Gees, en toe hy daar gevul word met die Heilige Gees, toe word sy lewe omgedop, en toe my lewe omgedop is, en kyk nou. Maar nou wat nou? Van daar die stikkende mensies. Verwerping, die seer, die traumas. My lewe is vol gate. Kan ek vanavond vir jou sê, hy sal nooit die gebroke hart wegwys nie. Salig is die wat arm van gees is. En ek het al gesien dat mense wat gebroke is, baie makliker vervul word. Want daar is meer gate waarin die Heilige Gees kan kom en sê, ek wil jou vol maak. Maar die belangrikheid van iemand wat gebroken is, is nie net om Christus in hulle te heen, maar om in Christus te bly, want as jy uit Christus uitgaan, gaan er wat gebeur. Een lewe in Christus, en een lewe Christus in jou. Hoor jy vanaf? Interessantheid, en mense wonder altyd, en ek dink dit is nou maar een van die traditionele mindsets wat ons beperk, oor die Heilige Gees doping. Is dit deel, is dit relevant? Johannes 20 vers 21, en nou dit is in die tyd wat Jesus sy disciples opdrag gegee het, en hulle kracht gegee het,
of eindelijk hulle autoriteit gegeven om uit te gaan en die evangelie te gaan verkondigen. En die autoriteit wat hulle vir hulle gegeven het, in hierdie context is om te sê, dat julle het autoriteit om mense hulle sonde te gaan vergewe. En nou, dit is een van die goeders wat hulle Jesus die meeste oor aangespreek het en sê, hoe durf je om iemand te sê, sy sondes is vergewe? Denk jy nie, dit is eindelijk die finale autoriteit nie. Hy sê, wat is groter om vir iemand te sê, jy staan op en loop, of om te sê, jy sondes is vergewe? Wat is groter? Wat is belangriker? Nou, siekte is altijd tydelik. Om sondes vergewe te kry is ewigheidswaarde. Dus groter om vir iemand te kan sê, jou sondes is vergewe, as om te sê, staan op en loop, jy is genees. Jesus, hoor wat doen hy? In Johannes 20 vers 21, en dis hoe hy sê, Jesus sê toe weer vir hulle verder, ag vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Hy blaas op hulle. So die Heilige Gees is op hulle. Maar die selle disciples, aan Handelinge 1 vers 8, toe hulle by mekaar kyk, toe sê, gaan wacht op die belofte. Maar hulle dan nou, wat gebeur in Handelinge 2? Nee? Handelinge 2 vers 1, hy sê, toe die dag van Pinksterfees aangebreek het, en nou het die selle disciples op wie Jesus nou geblaas het, en hy sê, ontvang die Heilige Gees, op hulle geblaas, Heilige Gees op hulle, hy sê, ontvang die Heilige Gees, hy sê, toe die dag van Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig met mekaar, en daar kom skielik in die hemel, een geluid soos van een geweldige rukwind, dis wat ons nou gesing het, fire and wind, ons moet ons self weer recht maak, is daar kom skielik in die hemel een geluid soos van een geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het, en toe is dier hulle die tonge gesien soos van vier, wat hulle self verdeel het, en op elk een van hulle gaan sit, en hulle allemaal is, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het, om uit te spreek. So toe hulle geblaas het, was die Gees op hulle. Wat gebeur hier, Gees? In hulle. Dis 'n lewe. Nie net in Christus nie, maar Christus in jou. Jy sien, ons lees, hoe die disciples kort vervul is met die Heilige Gees, Handelinge 4 vers 31, hy sien, toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en die woord van God het hulle met vrymoedigheid gespreek. Wat gee my die vrymoedigheid vir die evangelie? Nie net een leven in Christus nie, maar een leven van Christus in my. Want jy sien as Christus in my is, Christus in my is een fontein. Ek kan in die water wees en in die water myself bevind, maar as die water in my is, en dit een fontein raak, want as dit in my kom en in jou kom, want hy sê, vraag my en dit sal word, strome van levende water, wat uit jou binneste begin vloei. Dit is een leven wat Christus in jou is. Jy kan hom nie keer nie, jy kan hom nie beperk nie, jy kan hom nie terughou nie, jy loop oor, jy borrel oor, jy het vreugde, jy het vervulling. Die wêreld kan jou nie onderkry nie, want die woord sê baie duidelik, groter is hy, 1 Johannes 4 vers 4, hy sê, julle is uit God my kinders, en het hulle oorwin. Omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wêreld is. Wie is in my? Christus in my. Die Gees van die lewende God wat in my woon. En dit maak my in staat om enigiets te doen. Want ek het 'n lewe, Filippense 4 vers 13. Ek is tot, jy is seker as dan alles, vir seker. Maar vraag jou, leef jy dit? Leef jy met die weter, Christus is in jou? Leef jy met die dinamika van Christus in jou? Hierdie Christus wat die dood oorwin het, hierdie Christus wat die vijand uitgekleed, hierdie Christus wat die wêreld geskep het, hierdie ene wat in ons woon, dis die een wat ons tot alles toe, hy sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat met die krag gee. Hoekom? Wie is hierdie Christus? Hy sien nie die lam van God wat sy lewe gegee het nie, maar hy is ook die leeu van Judas stam. En dis hy wat in jou woon. Openbaring 5 vers 5, toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie. Kyk,
die leeuw wat uit die stam van Juda is, die wortel van David, het oorwin. Die wortel van David, die leeuw, die ware leeuw, nie die leeuw wat rondloop so, nie die een wat rondloop soos 'n brullende leeuw nie, volgens 1 Petrus 5 vers 8, hy loop rond soos 'n brullende leeuw, die duivel, en hy soek wie hy kan verslind. Nee, die ware leeuw, nie die een wat soos 'n leeuw is, nie die pretend leeuw nie, die ware leeuw van Judas stam, het oorwin, en sy naam is Jesus, hy is die wortel van David, hy is die een wat lewe tot in alle ewigheid, hy is die een wat regeer tot in alle ewigheid, hy is die een wat al die mag het, en al die krag het, en al die autoriteit het, hy is die finale gesag in die heelal, en hy is die een wat in my en jou wil woon, en deur ons wil woon. Maar vir hom om deur ons te leef en te woon, moet ek en jy een lewe vol van hom leef. Nie net een lewe in hom nie, maar een lewe van hom in ons. Om vir jouself elke morgen te sê, luister, ek is die draer, ek is die in my is die kapasiteit van Christus, en die kapasiteit moet groei. Ek is die een deur wie Christus wil leef, want hy leef deur my en jou. Onthou die Gees van God, dis die volgende reël die op aarde, die wet van een lichaam is, en die Gees is, geen Gees kan functioneer op aarde sonder 'n lichaam nie. Die mense is daar spook en ek weet nie wat als kanons is nie. Hulle verbeeldings op hulle rondhardloop. Geen gees, nêrens lees in die Bybel dat enigszins nie eers 'n bose gees effek op 'n persoon gehad het of kon gehad het as dit nie deur 'n liggaam plaasgevind het nie. So geen gees het wettige reg op aarde sonder 'n liggaam nie. Selfs die Gees van God werk deur 'n liggaam. En wie se liggaam gebruik hy? My en jou liggaam as wedergebore kinders van die lewende God. Ek en jy moet geesvervulde wedergebore kinders van God wees. Om net kind van God gewees is wonderlik, maar geesvervulde kind van God is 'n volgende dimensie. 'n Dimensie wat jy lewe van oorvloed lewe, van oorwinning lewe, wat jy niks voor bang is nie. As die wêreld kom en jy wil onderkry, dan sê ek bang nie die wêreld nie. Hoekom? Want hy wat in my is groter. Hallo kerk. Dis wie jy is, dis wie ek is, dis wie ons is in Christus. Maar is ek bereid om myself leeg te maak? Is ek bereid om myself oop te maak? Is ek bereid om my, so dat hy kan kom in my lewe onderste bo draai? Is jy bereid om dit te doen? En as jy nie bereid is om dit te doen, nie gaan jy onbeperk. En dis wat die Gees van die Here vir my en van jou vanavond wil sê. Hy wil so graag in daardie plek invatte van autoriteit. Maar dis een ding van die Heilige Gees, die God wat ons aanbid is 'n gentle God. Hy gaan hom nie inforceer nie. Hy gaan jou nie dwing nie. Hy staan by die deur en hy klop. Sodat jy kan oopmaak en hy kan inkom en saam met jou maaltyd hou. Is ons oop? Sê Here, hier is ek. Want daar's 'n opdrag, ons moet gaan leer, ons moet gaan doop, maar ek sal dit nie kan doen op my eie krag, my eie vermoë nie. Daar is verskillende versoekinge en Jakobus sê agter loutere vreugde wanneer jy deur die versoeking gaan. Weet jy wanneer gaan jy dit vreugde? Ag, wanneer jy lewe van Christus in jou. Want elke versoeking sal hy die uitkoms bring en hy sê jy sterk maak, want God sê saam met elke versoeking bring hy die uitkoms, want sy Gees is in jou. Selfs Jesus het nie eens in die woestyn ingegaan sonder die Gees nie. En hy sal jou nie alleen in die woestyn los nie. Hy is in jou, hy is by jou. As die grootste uitdagings wat jy face, maak nie saak, weet jy waar jy is nie. Al is dit wat so berg wat voor jou is. En ek weet nie of julle weet nie, maar Jesus het die grootste berg ooit van ons verskuif. En daar was 'n berg wat is voor ons as mensdom gestaan het, en dit was die berg van die ewige hel. Het hy kom verskuif. Dis ons geloof van hom het daai berg verskuif, sodat ons die ewige hemel kan smaak. Dis wat Jesus vir ons kom doen het. En ek wil vanavond uitnooi, vir jou sê, weet jy wat, daar is 'n volheidslewe vir ons beskikbaar. Maak nie saak of jy gebroken en stikkend is nie. Inteendeel wil ek vir jou sê, God gebruik juis gebrokenes. Wat weet hoe afhanklik hulle van hom is. Salig is hulle wat arm van Gees is. Jy sê, ek en jy moet daai lewe en die Heilige Gees toelaat om deur ons te lewe, om te sê, maar in jouself die spieël te kan kyk en sê, hey, Paulus lig die sonde teen die liggaam uit bo enige ander sonde. Want jy sondig teen die tempel van Christus. Sy wettige reg op aarde is deur my en jou. Is ons vol van hom? Loop ons oor van hom? En ons het, die mense het nou reg my gesê, hulle is maar enig skamerig om te vra, en wil nie te veel vra nie, maar kom te spieel voor in die kerk gesit.
Sê, ek wacht net, byt net vas. Ek het om profeties al voorgesit. Want ek wil hê dat jy moet op 'n Sondag of wanneer ook jy by die kerk kom, voor die spieël kan gaan staan. En besef wie is in jou. Dis ook om die beeld van 'n leeu is. Want Paulus sê, ek leef nie meer in die Galasiërs 2:20. Maar wie leef in my? Die leeu van Judasstam. Christus in my. En as jy self 'n guns wil doen, dan doen jy 'n profeet. As jy net 'n bietjie down voel, jy weet 'n bietjie weer wonder, dan doen jy self 'n guns. Dis hoekom ons vir jou dit daar gesit het. Maak nie saak wanneer hoe ook al nie. Gaan staan jy voor daai spieël, want dis die effek wat ons wil hê, dat jy voor daai spieël moet staan en jy moet Christus in jou sien, kerk. Dis wie jy is. Dis nie meer jy wat leef nie, maar is Christus wat in ons leef. En daarom hoef ons niks of niemand bang te wees. Hy sê, hoekom is jy bang vir mense wat jou, vir al wat hulle kan doen, hulle kan jou doodmaak. Vrees eerder een wat jou naam kan skryf in die boek van die lewe. Dis waar jy moet bly wees, en dis hy alleen wat dit kan bepaal. Dis die leeu van Judasstam, wat daar die seels in die context van openbaring oopgebreek het van hierdie boek. Hy is die leeu wat oorwin het. En daar die een wat klaar oorwin het, is die een wat in jou is. En daarom kan jy sê, ek is tot alles toe in staat. Deur Christus, die krag gegee.